Geraldine Toergids, Brenda Paru, verken die moordhuis van Daisy de Melker te Terrasstraat in Bertrams. Hulle het die plek ontdek waar Daisy haar gif gestoor het en Brenda het skielik 'n emosionele verbintenis met Daisy begin ervaar. Daar was 'n saaitjie geplant in daai goeie hart van haar op 'n kol toe sy groot geword het. Daar was 'n goeie saaitjie wat daar gegroei het en iemand en iets het dit doodgemaak. Absoluut. Om sy mans gehad het, want het haar gemolesteer, as 'n kind. Sy is op 'n stadium baie mishandel. Sy was ook meer gepeuter as 'n kind. Ja. Van die ouderdom van 9 af. Van 9 af, ja. Het hulle haar gemolesteer. Ja. En sy het alle anger alle jare gedring. En dis ook om sy die mans gehad het. Ek weet nie hoekom is ek so emosioneel nie. Sy was baie jonk. Toe sy weggevat is van haar ma. En sy was Rhodesia toe gewees. Ek weet nie of baie mense daarvan ken, weet nie. En dit, jy is heeltemal reg. Dis waar die dinge begin het. En sy was van kleins af, het sy hierdie anger gehad en al, hierdie moenie met my mors nie, verstaan, ek sal vir julle terugbetaal. En dit was Daisy de Melker. Ja. Sy het geen gevoel gevoel. Nee, sy het nie. Sy het geen emosie getoon. Hulle het haar doodgemaak. Absoluut. Gerald wil na die destydse hoofslaapkamer beweeg, wat Daisy eens met haar oorlede mans gedeel het. Dis die kamer waar al die hartseer was. Ja. Dis waar die mans doodgegaan het. Sy sê tussen ek en jou. En sy beweeg. En sy sê, sy wil vergifnis vir haar. Vir die dade wat sy gedoen het. Vir wie wil sy vra? Sy wil vir die wêreld vertel. Maar sy wil vir die wêreld vertel die wreedheid wat sy moes as 'n kind deurgemaak het. Dis hoekom sy die mans doodgemaak het. Alweer sê sy dit. Ja.